Voenabel wat baie fluister aan hier. Kyk die breedte die bespiering op die bil daar som hier. Hy is 0.9 op geboorte plus 1932 en 37 aan hier op sy groei. Namens hier jy mos ongemerk het wat jy hier saak. Wil wat fluister aan hier wat jy in ons programma som hier wie se daar op 100.000 weer. 50,000 per hier som hier op 50,000 aan hier op 55,000 aan hier is het 60,000 aan hier wat 60,000 aan hier is het 65,000 aan hier 65 is onderbegaan funny. Bob 65 is het 65,000 aan hier 65 is het 70,000 aan hier wat 65,000 aan hier is helemaal niet 70,000 dollars hier kan aan hier 75 is 180 85 is het 90 op 40,000 op 110 het wat zijn aan hier op 110 is jy seker aan weer 110 is goed. Op 110,000 aan weer iemand meer is op 110. 110,000. 110. Baie dankie weer Charles as en dankie Charles om kopnommer 5. Johannes, jy kan sê dat hy ook hulle maar oppraat, hy is los weer. Ons kan hom net by Charles koop vir 350. Dan sê die namens hier lot nummer 12. Lot nummer 12 weer namens die al daar som hier. Kyk nou die bal is nie die kondisie by die ander is nie. Hy is in sy werksfere daar so namens hier. Hy gaan terug na Velken toe, Velken klein seun. Sy moeder 377 oor 3 dae so koeiwaarde van 106, kalf gemaak van 104, kalf groei van 102 en melk van 105. Kyk ons baie goeie syfers op die bal daar som hier. En hy is goed gedeel. Wat jy hier som hier, kyk om waar jy kan hom vandag kry dan hier wat jy daar 50,000, 15,000. 40,000 dan jy som hier op 40,000 wat van 40,000 aan hier op 40,000 wat van 40,000 aan hier op 40,000 wat van 40,000 op 40,000 wat van 40,000 wie sê dan maak het 5 aan hier op 45,000 aan hier op 50,000 aan wat van 15,000 50,000 aan wat van 15,000 wat jy hier kan aan hier op 50,000 50,000 is my man hierdie kant. 5, 55, 55, 60, 60,000 aan hier, 60,000 hit 60,000 aan wat van 60,000 aan hier is het 5 nou, hit 60,000 aan hier, 65, hit 65 is het 70, hit 65, 70, hit 70,000 aan wat van 70,000 wat Johannes aan hier, 70,000 nou, hit 70,000 aan hier, 70,000 Johan aan niemand meer is om hier op 70,000. Vir die eerste mal, vir die tweede mal, 70,000. 70,000 nou so baie dankie Johannes so, baie dankie Johannes. Top is nommer 4. Dankie. Namens hier lot nummer 13 daar so. Lot nummer 13 namens Rwanda as om hier sy moeder 366 oor 4 koeiwaarde van 104 kalwings gemaak van 107 melkwaarde van 101 daarmee onderhoud en sy vrugbaarheid ook baie goed daar som hier. Dis 'n Voenabel wat julle hier som hier is 'n klapparebal wat julle aan ons begin op hier aan hier die sela om hier op 100,000 50,000 50,000 per aan hier op 50,000 aan hier op 40,000 aan hier op 45,000 aan wat 50,000 hit 50,005 hit 55,000 aan hier 60 hit 60,005 hit 65,070 hit 65,070 hit 70,075 hit 75,000 aan hier op 75,000 aan hier 75,080 hit 75,000 80,000 80,000 wat julle koos aan hier op 80,000 hit 5 hit 85,000 op die telefoon aan hier op 85 is het 90 hit 90,000 net Johan op 90,000 aan hier is het 5 op 90,000 aan hier op 90,000 90,000 nee 90 is by hulle hy gaan in elk geval hulle foto wat se kleintjie wys hier nou vir my 90 ek sal dit maar vat, maar is die laaste keer. 95 aan hier op 95,000 aan hier is het 100 vol. 100,000. 100,000. 110. 110 aan hier op 110,000 aan hier het 110 is het 20 aan hier op 100, nie veel paal is nie. Op 110,000 aan hier is jy al met lawer het 110 aan hier het iemand meer is op 110,000
110. 110 nie so strategies word as jy right. By Pieter gevat daar. Goed, daar is hy goed, dankie. Gee gou weer hy nommer. 43, dankie.